Goeiedag my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend en baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir elkeen van julle te kan bid. Ek hoop dat julle het baie lekker geslaap en julle is reg vir hierdie donderdag. Vader, in die kosbare naam van Jesus sê ek vir u baie baie dankie vir 'n nuwe dag wat in ons lewens toegevoeg is. Baie dankie vir rus deur die nag, Here. Baie dankie dat u oor ons gewaak het en dat dit die resultaat was dat ons vanoggend kon opstaan om hierdie dag te betree. Vader, ek bid dat elke boetie en sissa se dag gevul sal wees met die teenwoordigheid van die Heilige Gees. Ek bid, liewe Here, dat daar 'n seën sal wees op elkeen se arbeid. Vader, ek bid om hierdie pad van vandag saam met elkeen te stap. Ek bid, liewe Here, om hulle voetstappe te rig. Liewe Here, om hulle te lei. My gebed is ook, liewe Here, om hulle in die arms toe te vou. En liewe Here, om vir hulle die krag te gee om voor te gaan, aan te gaan, waar hulle swak voel, liewe Here. Ek bid ook, liewe Here, waar daar mense is wat wysheid nodig het, maar hulle weet nie hoe om hierdie besluite te maak nie. Bid ek, Here, dat U hulle harte so sal aanraak, dat hulle sal weet wanneer die besluit uit hulle hart uitkom en wanneer die besluit emosioneel is. In Jesus naam. Vader, sal U ook asseblief vanaand vir elke boetie en sissa met 'n soete nagrus skenk. Ek bid dat elke een goeie rus sal inkry. Ek bid, liewe Here, dat hulle na hierdie dag sal kan getuig van die goedheid en guns van Jesus en so aan die slaap raak met vrede in hulle harte. Ek bid, liewe Here, om U hand van kalmte oor elke een te hou wanneer hulle slaap vanaand. En ek bid, liewe Here, dat hulle nuwe krag sal ontvang wanneer hulle môre opstaan. In Jesus naam. Here, beskerm asseblief elke boetie en sissa deur hierdie dag en ook so deur vanaand. Asseblief, Here, in die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Dankie, Here. Amen en amen. Mag julle elkeen 'n baie baie lekker dag hê. Kyk mooi na julleself en wees geseënd. Totsiens julle.